my pa gaan nou Marlijn probeer vang. Hy is nou siek. Hy is verlang. Hy kan nie meer goed swem nie. Ons gaan probeer om hom te kry. Maar hy kom nou groot branders. So dis 'n groot ding vir my pa. Hy kan dood gaan. Ek is baie bang. Hy kom nou terug om eers 'n bietjie te wag dat die Marlijn bietjie nader kom. En ons moet hom dood hê, anders gaan my pa doodsteek. En ek wil glad nie dit moet gebeur nie. Sien jou, so cool. Ek wens Ben was hier om te sien. Hulle het volgens net gery voor die Marlijn. Lyk maar die Marlijn is nou weg. Ons kans is verby. Is hy? Kan ons hom kry?